So van my kant af ook, goeiemôre, is lekker om almal hier te hê, almal terug te hê. Ons het laasweek alreeds 'n reeks afgeskop waar ons so 'n bietjie praat oor gewoontes, 3 gewoontes wat ons koppel aan ons jaartema. Ons gaan nog baie sê oor die jaartema Marked by His Glory, Known by His Love, maar in hierdie reeks praat ons met jou oor daai 3 gewoontes. Holy, het te doen met jou geestelike lewe. Ons praat oor dit vandag. Jou liefde vir God. En hoe ons daarna kyk, healthy te doen met jou liefde vir jouself, hoe jy na jouself kyk. Volgende week gaan ons dit doen. En humble het te doen met jou liefde vir ander en hierdie jaar gaan ons baie in dit inklim soos wat die Here se liefde deur my en jou lewe ander lewens raak. Nou daar's 'n spreekwoord wat sê die mag van die gewoonte. Het jy dit al gehoor? Kom maar, hoe lank wanneer laas jy in die kerk gesit en per ongeluk jou hand op die verkeerde been gesit? Mag van die gewoonte. Okay? It happens. Okay, as jy dit agterkom, vat net vinnig weg en sê sorry. So, hier's wat met my gebeur in 'n van ons vorige kampusse daar in die Moot. Bel ek een van my kollegas, ek en hy's op die foon en hy sê iets wat net in 'n oomblik spaak dit my gedagte oor iets wat ek by die winkel moes kry of wat ook al, en weet sy sien my agterkop en toe ons bye sê, toe sê ek vir hom, okay, lief vir jou, bye, en ek druk die foon dood. Was 'n awkward oomblik. Wat doen jy? Bel ek hom nou terug? Probeer ek verduidelik? Ons het later het ons lekker gelag. Die punt is, die gewoontes in ons lewens is kragtig. Dit is so, ons weet. Ons weet dit, dis kom baie van julle nuwejaarsvoorneme het, gaan nie vra wie's terug in die gym, gaan niks van daai vra nie, okay? Ons weet, gewoontes het krag, het mag. Nee, slegte gewoontes het die vermoë om jou lewe te ruïneer. Dit weet ons, maar net so die teenoorgestel is ook waar. Goeie gewoontes het die vermoë om jou lewenskwaliteit, jou verhouding met die Here, jou verhouding met mense om jou, net op 'n hele ander vlak te sit. En Paulus het hierdie ook geweet, en hy skryf oor hierdie stuk realiteit. En jy kan saam met my lees, 2 Korintiërs 7 vers 1, sê hy, laat ons ons dan reinig van alles wat die liggaam en gees verontreinig. En ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Hier's wat Paulus sê in gewone Afrikaans, hy sê, raak ontslae. Hy sê, wanneer die Bybel praat van, dat die Here gaan vir jou 'n lewe in oorvloed wees, dan lyk dit nie soos hierdie prentjie nie. Nee, en dis nou nie tyd om jou man of jou vrou in die ribbes te stamp en te sê, jy moet nou luister nie, okay, dis, hy sê, hier's wat hy sê, dis nie wat die Here bedoel, is al hierdie goeders in jou lewe, inteendeel, daar's sekere goeders waarvan jy ontslae moet raak. En hy kom gee eintlik vir ons, konteks oor wat ons van ontslae moet raak, daai goed wat jou terughou, daai goed wat jou vashou, daai goed wat jou bind, daai goed wat kom steel in jou lewe, van die vreugde en die vrede en die volheid wat die Here regtig vir jou bedoel het. En dis goed soos negatiewe gedrag, nee, om my meer te verloor, selfsug ensovoorts. Negatiewe gedagtes soos bitterheid en jaloesie en haat en welis en trots. Verslawende, ongesonde gewoontes soos verkeerde lewenswyse, nee, verslawings, blootstelling aan afbrekende media. So hy lys 'n klomp goeders en hierdie is die wette wat hy sê, doen hierdie goeders, anders maak jy dit nie, anders kwalifiseer jy nie. Hy sê, as jy ontslae raak van hierdie goeders, dan gaan jy in jou lewe, jy gaan jou lewe deklatter en jy gaan begin 'n purpose ontdek. God se doel vir jou lewe. Jy gaan jouself kan begin instel om te hardloop soos 'n atleet wat alles afgegooi het en mik vir die wenstreep. Nou, ons weet hierdie. Ons het al baie preke oor dit gehoor. So kom jy dalk vanoggend hier in die kerk sit. Ons weet dit, Paulus. Ons weet dit. Dis hoekom ons gym toe gaan nou weer aan die begin van die jaar. Okay, ons verstaan hierdie en die probleem is makliker gesê as gedaan, nee. Gedog daar gaan ek 'n amen kry. Dis makliker gesê as gedaan. Kom aan.
om die regte eet, om die regte dieete te volg, om sekere gewoontes af te lê, om verslawende goeders eenkant te sit, dis regtig nie so maklik nie, vir al die verslawende goeders. En dit het alles te doen met hoe jou brein werk en hoe jou brein aan mekaar gesit is. Jou brein is ontwerp om patrone te vorm, om sekere patrone te vorm. Wanneer jy 'n gedagte het, wanneer jy dink, wanneer jy yskas toe stap, dan begin jy daar al klaar gedagte hardloop. En dalk jy net yskas toe gestap om seker te maak hy's toe. Nou hardloop daar, jou neurone begin vuur en hulle hardloop op 'n baan. En is 'n baan wat vasgelê is as gevolg van herhaalde aksie. Nee, dis soos 'n voetpaadjie wat in die veld loop. En as jy by hierdie gedagte kom, is dit soos 'n veld wat hier oop is en jou neurone vuur en hulle kies dadelik die voetpaadjie, nie die moeilike pad nie. Okay, so dis herhaalde patrone in jou gedagtes wat as jy voor 'n versoeking kom, nog voordat jy amper daaraan kan dink, nog voordat jy met wik en oorweeg, gaan ek nou of gaan ek nie, dan begin daai neurone van jou al vuur en dit hardloop op hierdie paadjie af. En dan gebeur die aksie dadelik. So nou is die vraag, okay, Paulus, jy sê nou lê hierdie dinge neer, jy sê raak ontslaaf van dit, maar hoe doen ons dit? En hy antwoord ons eintlik alreeds in die volgende deel van die skrifgedeelte, 2 Korintiërs 7:1, die B-gedeelte, praat hy van, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Waaroor hy hier praat, is hy praat oor 'n volle oorgawe. Daai gehoorsaamheid is eenvoudig net 'n volle oorgawe aan die Here. Wat bedoel ek met volle oorgawe? Dis nie daai plek waar jy weet jy jouself moet regruk sodat jy die Here se guns kan dien. Jy moet nou weer gehoorsaam wees. Sommige hier begin van die jaar vir jou sê jy trek op die sokkies en wees net gehoorsaam. Dis nie dit nie. Dis waaroor Paulus hier praat is hy sê eintlik probeer hou op om in jou eie krag te probeer. Hou op om dit self te probeer doen in jou eie krag. Gee jouself ten volle oor aan God sodat jy in sy genade, in sy krag oorwinning kan begin haal in hierdie areas van jou lewe. En Titus, hy skryf aan Titus en dit gee hy so 'n mooi verduideliking eintlik aan hierdie konsep as hy sê die liefdevolle goedheid van God. Laat toe dat daai woorde net eers jou hart so 'n bietjie aangryp. Die liefdevolle goedheid van God. Dis God se genade wat bemagtigend is. Dis God se genade wat jou op die regte spoor sit. Dis God se genade wat vir jou kom krag gee wanneer jy dit nodig het. Die liefdevolle goedheid van God wat verlossing bring. Dis wat verlossing bring. Het inderdaad vir almal sigbaar geword. Dit voed ons op, hoor nou mooi, om die goddelose leefstyl en die wêreldse begeertes af te lê en gebalanseerd volgens die wil van God en toegewyd aan hom in die huidige tyd te leef. Paulus sê moenie hierdie ding op jou eie probeer doen nie. Baie maal wat gebeur is wanneer ons vashak aan 'n slegte gewoonte, wanneer ons sukkel, ons kry nie die regte gewoontes, die geestelike gewoontes wat ons in plek wil sit, kry ons nie reg nie, dan hardloop ons weg van die Here af. Nee, hou ek op kerk toe kom, ek hou op bid, ek gaan nie meer na my selgroep toe nie, ek voel skuldig as ek die Bybel oopmaak, want dit voel vir my, ja, ek het alweer, ek so loser, ek het alweer dit nie gemaak nie. Die antwoord is om na God toe te hardloop. Sê, Papa, help. Kom gee vir my wysheid, kom gee vir my inspraak, Here, kom gee vir my krag in hierdie oomblik, Heilige Gees, ek het U nou die meeste nodig. Dis die volle oorgawe in gehoorsaamheid aan God. Dis nie of jy alles kan reg doen en of al die regte boksies tik en of jy nou die kwalifiserende kind van die Here is wat dit eendag gaan maak nie. Nee, dis 'n seun of 'n dogter wat by sy pa kom en sê, Here, ek soek U hart. Ek soek U wil vir my lewe. Ek soek die beste van wat U het. En dan kom hy sê, okay, maar hierdie ding, dis nie goed vir jou nie. En dan gee die Here inspraak in ons lewe en dan sê hy 'n volgende ding. Hy praat van volkome toewyding. Wat is toewyding? Toewyding is daai praktiese uitvloeisel is wat gebeur wanneer daar oorgawe is. Dis 'n commitment om te sê, Here, ek wil doelbewus sekere gewoontes in my lewe inbou wat my in belyning bring met God se wil vir my lewe.
So weer by Titus, ons is terug by Titus. Die tweede gedeelte, hy sê dit voed ons op. Dit maak ons groot, dit laat ons groei. Nee, hy praat van 'n proses hierso. Dit voed ons op om die goddelose leefstyl, die wêreldse begeertes af te lê en gebalanseerd volgens die wil van God toegewyd aan hom in die huidige tyd te leef. Here sê ek saam met jou op 'n journey. Hy sê nie vir jou kom, hier in die begin van 2026, sort jou lewe uit, ek wil 'n bietjie kom kuier. Nee, maak jou huis skoon. Ek wil kom kuier. Hy sê ek is klaar daar. In my Heilige Gees leef ek saam met jou. Ek's reeds in jou. As jy hart vir my gee, ek's daar. Jou liggaam is 'n tempel van my Heilige Gees. Ek woon reeds binne in jou en ek wil jou help nie net om gedragsmodifikasie te doen. Ek wil nie jou help net om jou gedrag te bestuur nie. Om jou humeur te bestuur nie, om jou verslawing te bestuur nie. Ek wil jou help om jou gedragspatrone, jou denkpatrone te kom herprogrammeer. Ek wil nuwe paadjies in jou gedagtes kom neerlê. Die woord sê ons moet elke gedagte gevange neem. Weet, dit is vir my so interessant. Die neurowetenskap ontdek 'n klomp wonderlike goed. Daar's wonderlike goed in die neurowetenskap as jy gaan lees oor hierdie goeters, maar eintlik praat die Bybel al lankal daarvan. Julle almal is bekend met Romeine 12:2 as hy sê moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. Dis waaroor Paulus skryf daar, sê, moenie hierdie gewoontes volg nie. Daar is die gedragspatrone, moenie dit doen nie. Sê, okay, maar hoe dan? Maar laat God, die Here, laat God, Heilige Gees, laat hy julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Om jou te help om anders te dink. Hoe doen 'n mens dit? Daar's 3 woorde wat ek vir jou wil gee, 3 sleutelwoorde. Wat ek wil jy moet prakties gaan oefen en mee besig raak, is luister, vra en vervang. Luister vir Heilige Gees, hy praat met jou. Hy's binne in jou. Om vir Heilige Gees te luister, vra, partymal dat ons moet stil raak. Heilige Gees praat nog as wanneer jy in gebed met die Here is. Dis 'n gewoonte wat hy aan die gang kry om in jou lewe gebed in te bou en met God in gesprek te wees en te hoor, toe te laat dat hy terugpraat. Heilige Gees praat met jou wanneer jy die Bybel oopmaak en Bybel lees. Nie net om dit te doen sodat ek weer die boksie kan tikkie, maar sodat my lewe geraak kan word deur wat daar binne in staan. Heilige Gees kom lig dit uit. Hy lig 'n deel van die skrif uit en hy begin met jou te praat. Hy begin vir jou 'n raamwerk te gee en sê hier binne-in kan jy 'n lewe bou waarin my volheid in jou lewe kan floreer. En dan kan jy Heilige Gees begin hoor wat hy sê. Wat sê hy oor wanneer ek so kwaad raak? Wat sê hy oor wanneer ek my humeur verloor? Wat sê hy oor die hoeveelheid screen time wat ek het in 'n week? Weereens nie om my aan te kla en ek voel sleg en ek loop met sulke skouertjies soos jy weet iemand wat na die hoofse kantoor toe gestuur word. Nee, dis die Heilige Gees wat kom en sê, daar's meer vir jou, my kind. Ek het meer wat ek wil inbou. Is jy regtig oortuig dat hierdie jou geestelik fiks gaan maak? Ja, Heilige Gees is 'n motiveerder. Hy's een wat inspraak kom gee. Hy's die voorspraak vir die Vader. Hy's soos 'n beraader wat met jou kom sit en die sekere goeders uitlig in jou lewe en vir jou sê as jy hierdie paadjie kies, gaan dit jou lewe verander. Luister intentioneel na wat Heilige Gees sê. Die tweede ding is vra vir hom, vra vir Heilige Gees in hierdie week, wat's die een denkpatroon in my lewe wat die grootste verskil gaan maak? Die een denkpatroon, Heilige Gees, wat U wil hê, ek gaan aanpak hier reg aan die begin van die jaar. Ons praat so 'n bietjie oor verskillende boeke wat jy ook kan lees. Ek het laasweek na 'n boek verwys. Hierdie week wil ek verwys na die boek se naam is The Power of Habit by Charles Duhigg. En hy praat oor keystone habits. In die preeknotas het ek so 'n kort videoklip wat jy kan gaan klik en luister na. Keystone habits sê eenvoudig, dis baie maal een gewoonte wat 'n domino effek veroorsaak en 'n klomp ander goeders in jou lewe regtrek. Partymal as dit oefen, as jy opstaan en jy die oefendeel reg kry, partymal as dit eet. Ek dink vir ons as kinders van die Here is 'n keystone is verseker een van die keystone gewoontes in jou lewe is as jou gesprek met God, as jou tyd met die Here nie in plek is nie, om dit eerste prioriteit te maak. Sê Here, kom ek begin praat met U.
Heilige Gees, wat's die een ding? Dalk is daai 'n plek vir jou. Wat's die een ding wat die domino effek in my lewe gaan veroorsaak as ons net kies om hieraan te werk? As jy alles gaan probeer uitsort in jou lewe vir 2026, gaan jy baie vinnig opgee. Maar as jy 'n klein wen in een area kry, gaan Heilige Gees momentum in jou lewe inbring wat jou lewe op 'n ander koers gaan sit. Die derde een is vervang. Laat Heilige Gees toe om vir jou nuwe denkpatrone te kom vestig. Jy weet, die natuur haat 'n vakuum. Hy wil altyd 'n vakuum vul. So jy kan nie iets uit jou lewe uithaal, ek gaan nou minder eet, weet ek gaan my reg eet. Ek kan nie 'n gewoonte uithaal en nie vervang met iets niets nie. Dis krities belangrik en dan kom jy en jy sê Heilige Gees, maar hoe lyk daai? Wat is dit? Wat is hierdie een nuwe gesonde gewoonte wat in my lewe wil kom inbou wat vir my gaan purpose gee, wat vir my op hierdie rigting gaan vat, wat vir my krag gaan kom gee om te volhard hier in. Heilige Gees, wat is daai een ding waarop ek gaan fokus? Ek wil hierdie ding vir 'n oomblik net prakties vat. Daar's 'n studie wat gedoen is, en die musikante hier kan nou sê of julle weet of hierdie waar is, of nie. Hulle het 'n studie gedoen, sielkundiges, met mense wat klavier speel. En hulle het vir ouens 'n nuwe stuk gegee wat hulle glad nie geken het nie, wat hulle moes leer. En hulle het 'n groepering van hulle op die klavier gesit en hulle het hom geoefen. Hulle het vir 'n ander groepering gesê, hier is die note, sluit julle oë, maak toe julle oë en in julle gedagtes, soms so op die skoot, speel die stuk. Hoor die note, hoor die musiek. En toe toets hulle die vermoë na die tyd. En dit was die ouens wat fisies kon oefen en die ouens, natuurlik is dit musikante, jy weet wat hulle doen. Alright. Maar dit was op dieselfde vlak toe hulle na die tyd moes gaan sit en hierdie musiek speel, kon hulle dit op dieselfde kwaliteit, dieselfde vlak speel. So iets wat ek vir jou wil sê, hoe bou 'n ou neurone, nuwe paadjies vir jou neurone wat vuur in jou gedagtes. Hoe begin jy? Hier is ietsie wat ek wil hê jy moet in jou stilte tyd doen. Hier is ietsie wat ek wil hê jy moet ernstig in jou dag inbou, is dink aan daai een area, dink aan miskien onlangs 'n pad, 'n geleentheid waar jy God se doel gemis het, wat jy buite God se karakter opgetree het. Net dalk het jy iemand uitgevreet, sleg gesê, dalk was dit 'n oomblik gewees waar jy toegegee het aan 'n versoeking, wat jy weet, dis nie God se plan vir jou lewe nie. Dink gou vir 'n oomblik net aan daai. En dan sluit jou gedagtes, en in jou gedagtes sien jy hoe dat Heilige Gees teenwoordig is, want hy is. Nee, die Here is daar, hy's met jou. En sien in daai oomblik hoe dat jy net vir 'n oomblik pause en jy luister wat hy sê en sy uitspraak is oor, nog voordat jy enigiets gedoen het, oor wat sy hart is. En jy sien hoe dat jy met die krag van die Here kies om dit nie te doen. Jy het daar voor die yskas gestaan, jy het hom oopgemaak en daar sit daai chocoladekoek. En hy roep jou naam. Johan, ek's eensaam. En vir 'n oomblik staan jy terug en jy sluit net jou oë en jy hoor Heilige Gees fluister en sê jy het gister chips gehad. En daai Coke, Johan. Jy het vir my gesê, ek en jy het gesê ons gaan so 'n bietjie gewig afskud dat jy fiks kan word, want jy sê jy's moeg deur die dag en jy laat net toe dat Heilige Gees gee net inspraak in hierdie oomblik. Jy weet die regte ding, jy sê vir eers te vra nie, jy weet die regte ding is maak toe die yskas. Onthou hierdie het nou klaar gebeur. Ek het klaar die chocolate sit nog hier eintlik hier om my. Nee, dit het klaar gebeur. Maar nou het ek teruggegaan en ek het weer in daai oomblik net gaan staan. Heilige Gees gevra en ek sien hoe ek die deur toemaak en wegstap. Ek sien op tuin toe stap en die tuin gaan nat maak. Dit gee vir my so 'n bietjie energie. Dit gee vir my, dis my lekker. Goedjies uittrek. Nou, jy kan dit doen soos wat dit vir jou gaan werk, okay? En nou is belangrik is beleef daai positiewe emosie in daai oomblik. Beleef hoe dat jy voel, yes. Hier's 'n oorwinning. Beleef daai liggevoel, daai vrede van die Here. Beleef hoe dat dit Heilige Gees is lekker wanneer ek en jy saam hierdie oorwinnings het, wanneer ek oorgegee is aan U.
Ek weet ek sou nie hierdie alleen kon doen nie. Here, dankie vir die stuk genade. En ek weet ek oor 'n week gaan ek dalk dit nie so reg kry nie, maar dankie dat U genade vir my genoeg is dat U my nooit wegstoot nie, maar altyd nader trek en sê kom ons doen hierdie. Want jy kan. Wat jy besig is om te doen, jy's besig om jou gedagtes, jou neurone in jou kop is besig om paadjies te vuur. Nou dis nou nog net 'n baie ligte paadjie. Dit in homself gaan nie genoeg wees nie. Maar jy set jouself op dat die volgende keer, jy doen dit 'n paar keer oor en oor, jy set jouself op dat jy die volgende keer, as jy daar kom, jy vir jouself 'n baie beter kans gee, om net 'n oomblik te pos, die gedagte gevange te neem, voordat hy hardloop daai neuron, en vir Heilige Gees toe te laat om in daai oomblik in te kom en sy ding te doen in jou lewe. Die ouens wat praat oor gewoontes, praat oor die volgende goeters. Wat jy moet doen is jy moet dit sien, dis wat ek nou net vir jou beskryf het. Jy moet dit visualiseer, jy moet dit in jou gedagtes moet jy daai patrone al herbelyn. Laat Heilige Gees, dat God jou denkpatrone beginne vernuwe. Dis wat jy doen in daai oomblik. En dan moet jy dit doen. Aksie versterk hierdie net soveel meer wanneer jy dit actually doen, dan grawe hy daai een spoorpad, daai voetpaadjie grawe hy net baie vinniger, baie dieper. En dan moet jy terugstaan en reflekteer, as jy dit gedoen het, as jy daai oorwinning gehad het, moenie net dit celebrate nie, gaan weer terug in jou gedagtes, waar jy dit nou eintlik reg gekry het, en gaan vier daai oomblik. En dink vir 'n oomblik daaraan, en laat toe dat dit jou hier in jou binneste kom stuur, so jy reflekteer oor dit, en dan herhaal. Begin weer oor, by die begin. En oor 'n periode van 21 na 30 na 40 dae is hierdie gewoonte gevestig. Dis wat dit vra. Ons wil nie, kyk gou vir my, ons wil nie gewoontes doen nie begin van die jaar, omdat nuwejaarsvoorneme 'n ding is nie. Ons wil nie nuwe gewoontes doen want dis almal doen dit nie. Ons wil kom uitdaag hier reg aan die begin van die jaar en sê, Here, ek wil elke jaar 'n hart hê om te groei. Ek wil elke jaar ek seker maak dat my lewe is die beste belyn om die beste eer te bring aan U naam. Om die beste te doen waarvoor ek hier op aarde gesit is. En om dit te doen, is daar sekere goeders in my lewe wat in plek moet wees. Nie sodat U my lief het nie, ek weet nie my klaar lief, ek weet dit. Ek hoef geen performance te doen om U liefde te wen nie. Ons is verby hierdie, ons het laasweek oor dit gepraat oor die melkkos, ons is verby die melkkos. Ons is besig, Here, met die vaste spys, die vaste kosse. Ons is besig met die goeders waar U my belyn om die verskil te maak, om die city changer te wees waaroor Renay nou gepraat het. Om U verteenwoordiger hier op aarde te wees, Here, dis ons hart. En as vir my vra om 'n paar gewoontes in plek te kry, miskien een keystone habit in plek te kry. Heilige Gees, kom ons doen hierdie. En so, as ons met jou praat oor jou geestelike lewe en hierdie gewoonte van holy habits, hierdie gewoonte van om goeders in plek te kry waar ek seker maak ek wil in my verhouding met die Here wil ek na volgende vlakke te gaan. Het ons 'n proses wat ons juis in Februarie afskop en ek het vir Antonet genooi. Antonet en Henny was vir jare gemeenteleiers hier by Doksdale Meyersdal. En ek het vir Antonet gevra, kom praat met ons 'n bietjie oor CCEP, dis ons City Changers Equipping Program. As 'n proses wat ons kan in plek sit, dis 'n baie goeie gewoonte, glo my, as jy hom eers aan die gang gekry het, om 'n verskil in jou geestelike lewe te doen. Antonet, wil jy nie vir my net gou vorentoe kom? Jy kan sommer hierdie mic vat, dankie. Dankie Johan, dit is my regtig lekker om hier te wees. Ek sit nou net en dink ons het in 2016 het ons hier weggetrek. Nou ek wil vir die persone wat nog steeds in hierdie gemeente is, toe ons hier was, net weer eens sê dankie. Want daai twee wesens waarin ek geboorte gegee het, julle het my gehelp om hulle groot te maak. Want toe ons hier trek, toe is hulle klaar met skool, en nou is albei getroud en ek wag vir kleinkinders, maar
Daar is nou lyk my nog niks van dit nie. Vir my is dit 'n voorreg om regtig vanoggend, en dit is 'n program wat ek dink glad nie aan julle onbekend is nie, is die City Changers Equipping Program, of ons die meeste van ons, as ons van hom praat, dan praat ons oor CCEP. Jy weet, as ons kyk na die Bybel, dan is daar een ding wat, as ons kyk na Jesus se lewe wat hy op aarde was, elke oomblik as hy iemand geroep het, het hy net hierdie twee woorde gesê, en hy het gesê, volg my. En by implikasie het dit, as 'n rabbi jou gevra het om te volg, het dit 3 goed beteken. Dit het beteken jy gaan by jou rabbi wees die heeltyd. Dit het beteken dat jy gaan soos jou rabbi word, want jy dag en nag tyd saam met hom spandeer. En die derde ding het dit beteken dat jy gaan doen wat jou rabbi gedoen het. Nou vir dit om vandag vir ons te werk, beteken dit dat ons intentioneel tyd spandeer met God se woord, en Johan het nou vanoggend gepraat oor gewoontes, en ek dink tyd om saam met God se woord te spandeer is 'n briljante gewoonte. Nou by die City Changers Institute, en dit is by ons wat ons hardloop 2 programme waarvan CCEP, die een is, dit gaan oor 2 jaar, en asseblief moenie daarna verwys as 'n Bybelskool nie, want ek dink in ons kop aan 'n Bybelskool, dan het ons 'n sekere verwagting van wat dit gaan wees. Maar die City Changers Equipping Program, die CCEP, is regtig 'n 2 jaar proses van transformasie. Dit is eintlik daai tyd wat jy die Here gee, wat Johanne van gepraat het, en sê, Here, vat my lewe, die Romeine 12:2, help my om nie gewoon te raak, en my gedrag aan te pas by die wêreld nie, maar help my dat u woord transformerend in my lewe sal wees. En ouens, vir dit om te gebeur, nodig dat ek tyd saam met die woord sal spandeer. So CCP is 'n 2 jaar proses van transformasie. En dan die ander program wat ons ook hardloop, waarvoor ek verantwoordelikheid neem, word genoem die CCI Students, en dit is vir persone, en ek weet nie of vir enige jong mens, dalk is jy in hoërskool, en jy dink daaraan om eendag voltyds bediening te doen, jy weet reeds dat die Here het jou geroep, is dit 'n 2 jaar praktiese program, wat jou help net met praktiese bediening, en ek gaan na die tyd, gaan ek by die tafel staan vir enige iemand, wat wil navraag doen. Ek wil jou graag help, ek wil jou graag meer vertel. Ouens, kan ek vir jou sê, ek dink in bediening het ons al baie goeders gedoen, maar die een program, wat ek gevoel het my hele lewe verander het, tot op 'n plek waar ek gesê het, Here, hierdie is bo my, was die City Changers Equipping Program. As jy 'n lewe van transformasie wil hê, is dit jou geleentheid om by dit betrokke te raak. So skryf asseblief in, ek weet julle skop af in Februarie maand. Nou ek is lief daarvoor om gediggies te doen, en ek doen dit maar met die hulp van AI, ek is 'n bietjie beperk in myself, maar ek hou daarvan om, as ek iets wil sê, om dit net so bietjie in digvorm te lees, so verdra my as ek dalk net hierdie vir jou net teen die einde wil lees. Hierdie geslag het nie 'n tekort aan inligting nie. Ons het 'n tekort aan vorming. Ons weet baie, ons hoor baie, ons lees baie menings, maar min van dit vorm ons diepte. Want die waarheid is, elkeen van ons word reeds gevorm deur wat ons aan aandag gee, deur dit wat ons liefhet, deur wat ons daagliks doen. Die vraag is nie of jy gevorm word nie. Die vraag is deur wie. Jesus het ons nooit geroep om net in hom te glo nie. Hy het ons geroep om hom te volg, om by hom te wees en om soos hy te word, om te leef soos wat hy geleef het. Nie studente van inligting nie, maar vakleerlinge van 'n lewe. En tog het die woord van God die primêre instrument van vorming vir baie net nog 'n bron geword tussen veel ander. Nie omdat ons nie glo nie, maar omdat ons vergeet het dat die skrif nie bedoel is om vinnig geraadpleeg te word nie, maar om ons stadig te vorm. Want die woord van God is lewend en kragtig. Dit sny nie om te beskadig nie, maar om te onderskei. Dit lê oop, want in die hart, wat in die hart vorm aanneem, en dit rig ons weer terug. Dis nie 'n boek wat jy beheer nie.
Dis 'n praktyk wat jou verander. Ware disippelskap gebeur nie in oomblikke van inspirasie nie, maar in daaglikse ritmes waar ons lewens rondom Jesus herorden word. En daarom roep God sy kerk terug, vir jou ook. Nie terug na programme toe nie na prestasie nie, maar terug na 'n lewe wat geoefen word in die weg van Jesus. In die City Changers Equipping is 'n uitnodiging tot vakleerskap. 'n Reis waar die woord weer sentraal staan, waar ons nie net vra wat sê God nie, maar ons vra wie word ek deur hom te volg. So hierdie is nie 'n oproep om meer te doen nie, dis 'n oproep om anders te leef. Om terug te keer na die woord, na die weg, na die meester wat steeds sê, kom volg jy my. Dit sal vir my voorreg wees na die diens as jy met my wil gesels oor CCEP. En kan ek vir jou sê, die beste ding wat jy kan doen in jou verhouding met die Here is om in te skryf vir hierdie proses van transformasie. Dankie Johan. CCP is vir ons baie krities en ons wil eintlik ons hele gemeente aanmoedig om ernstig in jou journey deur hierdie proses te gaan. Ek wil afsluit met Daniel. Nee, ons ken Daniel. Daniel is die ou wat in die leeukuil was. Daniel het nie in 'n oomblik, he didn't rise to the occasion. In daai oomblik toe die leeu's voor hom is, hy het nie in 'n oomblik hierdie briljante gebed gebid, hierdie kragtige gebed gebid nie. Daniel het teruggeval op gewoontes wat hy gehad het, om 3 keer 'n dag te bid. Lank voordat die leeu's daar was, het hy alreeds iets in plek gehad toe die moeilikheid kom. Toe die Here daai gewoontes gebruik tot eer van sy naam en om Daniel te red. En ek wil jou nooi om op te staan, net in die oomblik, soos wat ons net voordat ons gaan afsluit. So staan net gou op. En sluit net jou oë. Miskien voel jy oorweldig, miskien voel jy jou lewe is te vol, miskien voel jy die slegte gewoontes het net te veel van hou vas op jou. Miskien voel jy ek het hierdie al probeer. Dis die eerste keer wat ek hier is. Miskien voel jy vanoggend, Here, ek het dit so nodig. Dis hoekom ek juis hier is. En in hierdie oomblik bid ek en vra ek net, ervaar Heilige Gees wat in jou is en by jou is. Ervaar hom wat liefde in jou oor fluister, wat sê jy is goed genoeg. Ek's lief vir jou. Kan jy sien sy oë in jou oë en kyk en sê ek glo in jou. Jy kan hierdie doen. Ek is met jou. Ons gaan op die pad stap en ons gaan een area op 'n slag aanpak. Sê net ja. Sê net ja. En Here, as 'n gemeente wil ons dit doen vanoggend. Ons wil ja sê. Ons wil ja sê vir 'n geestelike lewe wat U verheerlik, wat 'n verskil maak, Here, wat Jesus verteenwoordig hier waar ons bly in 'n stikkende wêreld, gebroke wêreld waar verskriklike goed gebeur. Dat U ons kom insit met hoop en liefde vir 'n gemeenskap en vir mense. En Here, dat U ons die beste weergawe van onsself wil maak om die beste van U te verteenwoordig in hierdie wêreld waar ons leef. Dankie Jesus dat ons dit kan doen en 'n deel van dit kan wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Jy is so welkom weer. Jy sit plek te neem, Marius.